Goeiemôre en baie welkom by Kingsway Bediening se aanlyn diens by die huis vanoggend. Vertrou dat dit nog goed gaan met jou en jou familie en dat jy geseënd is te midde van die uitdagings wat elkeen van ons in die gesig staan. Nou, as deel van ons diens vanmôre, gaan ek en jy lekker saam nagmaal aan die einde van die diens hê. Jy kan sien ek het reeds my nagmaal elemente gereed hier en ek wil jou ook sommer vra, indien jy nog nie joune reg het nie, kry dit reg sodat ons saam as 'n gemeenskap van gelowiges aan die einde van die diens lekker saam kan nagmaal hê vanoggend. Ek wil vanoggend besonder vir elkeen van julle dankie sê. Vir al julle wat so getrou is om saam met ons kerk te hou en saam met ons 7/7 te bid en saam met ons aanlyn dienste te hou, maar ook vir julle wat deur julle tiendes en offergawe so getrou is in hierdie tyd. En ek wil sê baie baie dankie. Ek weet ons is almal in moeilike tye en dis hierdie COVID-19 en dis nie altyd maklik om te gee nie. Maar baie dankie vir jou. Dankie dat jy getrou is. Dankie dat jy getrou is met jou tiendes. Dankie dat jy getrou is met jou offergawe. En ek vertrou dat die Here jou sal seën in die wonderlike naam van Jesus Christus. Geniet die res van die diens saam met ons vanoggend in Jesus naam. Wie lig hier? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde, Heer, wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle Here wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, as niemand, niemand soos hy. En lig jou hande na bo, sing halleluja, vir eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, lof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Elke knie sal buig, elke tong sal getuig, hy die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vir eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Lig jou hande, hy lig jou hande na bo, sing halleluja, vir eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. In die donker weg vir allemaal, wie sal die volk omlei? Het is die ruiter op die witheid, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vir eer aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, hy kom om ons te haal.
You give life, you are love, you bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that he's broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. To you only. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore every heart that is broken. And great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great. Shout your praise, our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. The splendor of the King, Lord in majesty. Let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. And trembles at his voice, and trembles at his voice. How great
is our God. Oh, sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The God is three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Oh, sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Sing how great is our God. Oh, sing with me, how great is our God. All will see how great is our God. And you're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. You're the name of all names, and you're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Is our God. Oh, sing with me, how great is our God. And all see how great is our God. Vader, vanoggend kom ons na U toe in die wonderlike naam van Jesus Christus en deur die krag van die Heilige Gees, om net opnieuw keer te verklaar dat ons aan U behoort, Here, dat ons U kinders is, dat U ons God is, dat U ons Vader is, en Here, ons is so opgewonde om te kan weet, dat ons selfs in hierdie tyd, wat ons in die gesig staar, kan weet dat ons aanbid een God wat ons lief is, een God wat ons omgee, een God wat ons beste belange op die hart dra, en Here, ons sal ook ombid het, en hierdie oggend, soos het ons na die naam groot gemaakt het, en geloof het, en geprys het, en Here, soos het ons nou na die woord gaan kyk, net weer opnieuw gestig sal word, en bemoedig sal word, deur die woord van Here, en die krag van die Heilige Gees, om te kan weet dat, maak die saak, wat rondom ons aangaan nie, ons moet op U gefokus bly, Here. Ons moet ons fokus op U hou, en ons moet vertrou dat U, Here, ons beste belang op U hart dra. Dankie daarvoor vanoggend in Jesus naam. Kom sien die woord nou, Here, hierdie woord wat sal uitgaan vanmôre, mag dit mense se harte net so 'n roer vanoggend in Jesus naam. Amen. Man, dis lekker om vanoggend saam met jou te wees, en ek vertrou dat alles nou goed gaan daar by jou en by jou huis, en dat die Here nou goed is, en dat Hy getrou is, en dat Hy op soveel goeie maniere maar net deurkom, en dat Sy goedheid en guns jou aanhou agtervolg, selfs in hierdie tyd wat ek en jy in die gesig staan. Nou vanoggend is my boodskap se tema of se titel, bly gefokus. Bly gefokus. Jy sien, in die tyd waarin ek en jy leef, die wêreld het baie verander, en dinge het verander, ons taalgebruik het verander, ons praat nou wat hulle noem COVID-19 taalgebruik, en ons gaan teen nuwe woorde in die woordeboek gaan inskryf, op woorde wat daar was, het nuwe betekenis, en ek wil soms 'n paar woorde noem, wat partykeer sommer net die fokus bietjie kan afvat van wat God se plan vir my en jou is, en in hierdie tyd word ons gereeld gebombardeer met woorde soos toets,
Elke aand kyk ons die TV en ons kyk die nuus en ons wil uitvind hoeveel mense is getoets. Hoeveel mense in Suid-Afrika is getoets? Hoeveel mense wêreldwyd is getoets? En hoeveel mense is in hierdie tyd positief getoets met hierdie virus en ons bid vir daardie mense en ons hou aan om hulle te bid dat die Here 'n wonderwerk sal laat plaasvind en dat daai getalle sal minder word of dit wat gesond word vinniger daai getalle sal opvang en ons vertrou die Here daarvoor. Maar ons word gebombardeer met dit met woorde soos self-isolasie of isolasie. Toe die eerste persoon gediagnoseer is in Suid-Afrika met daardie virus en positief getoets is met daardie virus, toe moes hulle in isolasie gaan en ek en jy het in 'n lockdown ingegaan wat 'n tipe van 'n self-isolasie is sodat ons nie mekaar sal aansteek met hierdie virus nie. En ons het al hierdie woorde, het nuwe woorde geword. Die Engels is social distancing. Afrikaans, hou net 'n goeie afstand van my af. Dis hoekom jy aan daai kant van die kameras en ek aan hierdie kant van die kameras, wat ons moet nou ons afstand van mekaar afhou. Selfs as jy gaan inkopies doen, dan sal blokkies en lyne en hulle doen alles om seker te maak dat ek en jy by hierdie reëls hou sodat ons 'n goeie afstand van mekaar af kan hou. En dit is nodig, dit is die goed wat ons moet doen. En dan die woordjie pandemie. Wêreldwye pandemie. En ons gebruik gereeld hierdie woord dat COVID-19 is 'n wêreldwye pandemie. En toe ek hierdie gedeelte uit die woord uit lees in Matteus 14, 'n baie bekende storie, het ek by myself gedink, maar baie van hierdie woorde kom eintlik in hierdie storie voor. En ek wil graag vir jou lees vanaf vers 22 tot en met vers 34. En Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skei te gaan en voor hom uit te vaar na oorkant toe, terwyl hy die skare weggestuur het. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in eensaamheid te gaan bid. En Jesus het dit gereeld genoem. Na hy mense bedien het hy gegaan en hy het gaan bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. En die skei, dis nou waar die disippels was, was al in die middel van die see. Geteister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die vierde nagwaak, dis omtrent so 3:00 in die oggend, het Jesus na hulle gekom. Al wandelende op die see. Dit klink eintlik so mooi. Dit klink asof daar nou musiek moet speel wat sê la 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 la. Hier stap hy nou lekker op die see, wandel hy lekker op die see. Maar vir die disippels was dit 'n ander situasie. Vers 26 sê: "En toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontsteld en sê: Dit is 'n spook." Hulle het eers gesien is Jesus, maar toe raak hulle ontsteld en sê dis 'n spook. En hulle het geskreeu van vrees. Hulle het net vrees gehad, hulle het geskreeu van vrees. Ek het die ander dag 'n grappie gemaak met ons bure hierso op 'n of ander manier het 'n slang hier ergens ingekom in hulle huis in en Chantal het 'n bietjie nader gestaan aan die vrou met haar te praat en ek het so 'n bietjie eenkant gestaan en my ander buurman het daar bo gestaan, Marshan, en terwyl ons so praat, sê ek, man, as daai slang hier uitkom, dan gaan jy my hoor skreeu soos 'n meisie. Want waaragtig waar daar sal vrees is wat net so oor my kom. Ek weet ons het nie gees van vrees nie, maar ek gaan sommer net so bang word en hardloop want ek hou nie van 'n slang nie, ek hou nie van 'n spinnekoppie. Maar hierdie ouens het so gevoel. Hulle het hierdie spook gesien. Hulle het gedink is 'n spook en hulle het geskreeu van vrees. Maar Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê: "Hou goeie moed. Skep moed." Presies waar ons laas week gepreek het. Skep moed en ek vertrou dat jy nog steeds aanhou om moed te skep. Skep moed. Skep moed, hou moed, dit is ek, moenie vrees nie. En Petrus antwoord hom en sê, Here, as dit U is, beveel my dan om op die water na U toe te kom. En hy sê, kom. Petrus klim toe van die skei af en loop op die water om na Jesus toe te gaan. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe het hy gesink. Hy roep toe uit en sê, Here, red my. En Jesus het dadelik sy hand uitgestrek, hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Daarop klim hulle in die skei en die wind het gaan lê. Toe kom die wat in die skei was en val voor hom neer en sê, waarlik U is die seun van God. En hulle het oorgevaar en in die land Genasaret gekom. Ek wil vandag hierdie woorde van wat ons in hierdie tyd gebruik, wil ek gebruik en ek wil jou uitdaag om
gefokus te bly. Ek wil jou uitdaag om jou fokus te behou in hierdie tyd. En die eerste ding wat ek graag wil doen is om vir jou te sê om jou fokus te kan hou en om gefokus te bly, is dit belangrik dat jy positief toets. Ja, positief toets vir geloof. Dat jy positief sal toets vir geloof. Vers 28 en 29 lees ons dat Petrus antwoord Jesus en hy sê vir hom, as het eers, sê vir my om na u toe te kom en om op die water te loop. Jesus sê, kom, dis ek. Ons hoor dat Petrus het sommer uit die skuit uit geklim en hy het dadelijk na Jesus toe gestap. Hy het nie eers die water gevoel, gekyk, hallo, is die water warm genoeg om hem op te stap nie, sal ek regtig op die water kan loop nie, jong, ek wonder of ek op baie water so kan loop nie. Hy het geloof gehad, hy het positief getoets vir geloof, uit die skuit geklim en dadelijk begin hy loop op die water, sy oog gefokus op Jesus, hy was gefokus op Jesus en so lang soos het hy op Jesus gefokus het, het hy op die water gestap. Maar dan kom ons in vers 31, net twee versies later, lees ons dat Jesus vir hom sê, dieselfde Jesus het kom, en Petrus gekom op die water geloop, en het die geloof gehad, dieselfde Jesus sê, maar hy moes sy hand uitstrek, hy moes hom gryp, en hoor wat sê vir hom, hy sê, klein gelowige, nou wat het gebeur tussen vers 29 en vers 31, vers 30, toe Petrus die winde sien, toe Petrus die storm sien, het hy begin sink. Toe hy sy oor van Jesus afval, toe hy nie gefokus bly op Jesus nie, toe hy nie sy geloof en fokus op Jesus hou nie, toe hy begin wegkyk, toe hy begin wegkyk en na ander goeders begin kyk, het hy begin sink. En ek hoop hom met Jesus om hy sê, hy sê klein gelowige, hy sê nie Petrus, ach, jy het geen geloof nie, waar is jou geloof Petrus, hoekom het jy nie geloof nie, hy sê klein gelowige, en is my mooi hierdie woordkie, klein gelowige, in die Griekse sê woordkie, oligopistis, en het kom van twee woorde, oligos en pistis, pistis beteken geloof, en oligos beteken klein, klein geloof, klein gelowige, maar ek wil graag vir jou paar definities gee, en ek gaan het in Engels vir jou lees, dit sê, hierdie oligopistis beteken describing, hierdie klein gelowige, describing a faith that lacks confidence. Met ander woorde, dit sê nie, het nie geloof gehad nie, dit sê het geloof gehad, but it lacks confidence. Or describing a faith that trusts too little. Of, ek hoop in hierdie ene, describing an underdeveloped faith. Een onderontwikkelde geloof. Met ander woorde, dit sê nie, hy het apistis gehad, die apistis beteken geen geloof. Hy het oligopistis gehad, een klein geloof, een onderontwikkelde geloof, want geloof my, dit moes geloof gevat het om uit die boot uit te klim en na Jesus toe te stap, en selfs toe hy sing, toe sê Jesus om, man, jy het klein geloof gehad, Jou geloof was net onderontwikkel. Ek hoop om wat Colossense 2 vers 6 tot 7 sê, ek wil het graag vir jou lees in die Engels. This in the same way you receive Jesus our Lord and Messiah by faith, pistis, by faith, by geloof, continue your journey of faith. Hou aan om hierdie geloof te ontwikkel. Hou aan om hierdie geloof van jou wat onderontwikkel, klein gelowige, hou aan om die geloof te ontwikkel. Die ander dag kom my vrou na my toe en sy lees vir my Romeine 1 vers 17. En toe sy dit lees, het vir my so mooi, ek kon nie help, ek het dadelijk na my studeerkamer gegaan en so bietjie gaan navorsing doen oor hierdie spesifieke vers. Want die vers praat van, in Engels, in die King James praat hy van, hulle het van geloof tot geloof, from faith to faith. Vers 16 is die welbekende versie, wat sê, ek skaam met die evangelie van Christus Jesus, maar dit is die goeie nuus. En dan in vers 17 kom hy sê, die goeie nuus, want die geregtigheid van God, word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof. Soos geskrywe is, maar die regverdiges sal lewe uit geloof. En daar haal hy Habakkuk 2 vers 4 aan. So selfs in die Oud Testament het hulle die konsep van geloof verstaan. Hulle geloof in die Messias wat sal kom. Hulle geloof in iets wat nog sal gebeur. Een geloof, so, die geloof, die mate van geloof, soos Romeine van praat, wat elkeen van ons het, ons het dieselfde mate van geloof gekry. Geloof om uit die skipje uit te klim en op die water te loop. Maar partykeer is ons geloof onderontwikkeld.
onderontwikkel soos daai klein gelowige. En dan toe ek hierdie versie lees, from faith to faith, van geloof tot geloof. Nou die slim ouens sê, daai eerste geloof en die tweede geloof praat eintlik van 'n Ou Testamentiese geloof na 'n Nuwe Testamentiese geloof, van wet na genade. Daai verskuiwing van die Ou Testament tot die Nuwe Testament. En toe my vrou by sy sê, toe sy dit lees, toe sê asof die Here net vir haar sê, jy het baie keer beweeg ek en jy van geloof na vrees. Terug na geloof na anxiety. Back to faith to fear. Back to faith to anxiety. Back to faith, and we're not going from faith to faith. Ons gaan eerder van faith to fear to faith. Van geloof tot vrees tot geloof. Op baie keer bly ons in vrees en daarom kom hier en hy sê vir Petrus, die man, dis nie dat jy nie geloof gehad het nie, maar jy het 'n onderontwikkelde geloof gehad. Hebreërs 11 vers 1 en 6. En hoeveel keer het ek en jy al hierdie gebruik? Geloof is die vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie sien nie. En sonder geloof, vers 6, is dit onmoontlik om God te behaag. En New King James sê, faith is the substance of things. Faith is the substance of things. Toe Petrus uit daai bootjie uitklim en hy stap in geloof op daai water, was die substance, dit waarop hy gestap het, was geloof. Ek dink nie dit was die water nie, dit was geloof. Dis soos wanneer ek olie vat en ek gooi dit in water in, daai olie kom op en dit dryf bo. Dit dryf bo kan die water, want dit is te dig om onder die water te wees. En ek glo dit waar Petrus gestap het, dis om in my eie filosofie en ideologie en teologie. So moet my nie bestraf nie. Maar toe hy in die bootjie uitklim, dit maak vir my sin, as geloof is substance, die faith is a substance, he started walking on business, the faith, he started walking in faith on the water, dis wat hy gedoen het, maar toe hy sy fokus van Jesus afhaal, en hy begin rond te kyk, na die storms van die lewe rondom hom, toe begin hy klein gelowig te word, dis toe hy begin sink, maar gelukkig toe help Jesus hom op. Kom ek en jy, gaan van geloof tot geloof. En ons weet almal, Romeine 10 vers 17 sê, hoe gaan ek en jy hierdie geloof bou? Hoe gaan ons hierdie proses van geloof? Hoe gaan ons dit kan ontwikkel? Hy sê geloof kom deur die gehoor, en die gehoor deur die woord van God. Daarom het ek en jy nodig om in hierdie tyd nie ver van God se woord te wees nie, maar naby aan sy woord te wees. Daarom moet ons aanhou om die woord in te neem, want dit is dit waarop ons geloof sal bou. Tweedens, om gefokus te bly, moet ek en jy 'n veilige afstand van twyfel afhou. Ons moet 'n veilige afstand van twyfel afhou. Daai social distancing waarvan hulle praat. Wanneer jy in restaurante gaan, nie restaurant in die sisie kan nie, maar wanneer jy na plekke toe gaan om kos te gaan koop, na winkels toe, dan is daar 'n afgebakende ding, daar's 'n proses hoe jy moet stap om jou trolie te kry. Jou hande word gespuit, alles om seker te maak dat daai afstand daar is van die volgende persoon. Ek wil vandag vir jou sê, jy moet 'n veilige afstand van twyfel hou. Vers 31 van Matteus 14, en Jesus het dadelik sy hand uitgestrek en hom gegryp en hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Jesus kon net daar gestop het en gesê, klein gelowige. Maar jy sien, die woordjie twyfel is anders as die woordjie klein gelowige. Die woordjie twyfel is die woordjie distatso in die Grieks, wat beteken I waver or I doubt or I hesitate. Met ander woorde, is daai mooi Afrikaanse gesegde om te hinker tussen twee gedagtes. Om te hinker tussen twee gedagtes, sal ek of sal ek nie? Is amper soos toe ons klein was en ons het daai blommetjies gehad en dan sê verlief en dan sê she loves me, she loves me not. She loves me, she loves me not. Ons hinker op twee gedagtes. Hoor wat sê Jakobus 1 vers 6 tot 8. Maar jy moet in die geloof bid sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel, is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe en voortgesleep word. Want die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n mens, sê vers 8, is 'n dubbelhartige mens.
onbestendig in al sy wee. Jy kan nie 'n dubbelhartige mens wees nie. Man, distansieer jouself. Hou 'n veilige afstand van twyfel. Moenie toelaat dat twyfel naby jou kom nie. Tref al die maatreëls sodat twyfel ver van jou sal afbly in hierdie tyd en jy jou fokus op Jesus hou. Hou jou fokus op Jesus sodat jy nie in hierdie tyd sal sink nie. Die derde ding wat ek en jy moet doen om ons fokus te hou, om gefokus te bly, is om ons te isoleer van vrees. Isoleer jouself van vrees. Hou jouself in 'n plek waar vrees nie naby jou kan kom nie. Vers 26 en 27 van Matteus 14. En toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontstel. En hulle sê, dis 'n spook. En eers daarna het hulle geskreeu van vrees. Vers 30 sê, selfs Petrus op die water loop, maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. Die woordjie hier ontsteld, of die woordjie bang geword in vers 30, is dieselfde Griekse woordjie wat beteken tarasso, wat beteken to stir up, to make trouble. Die Engelse verduideliking is die volgende, het sê, to set emotion what needs to remain still. Met ander woorde, hulle sit in hierdie boot. Dis nog voor hulle vrees ervaar het. Hulle sit in hierdie boot en hulle raak ontsteld. Hulle raak bang. Hulle sit in hierdie boot en hulle sien Jesus aankom. En terwyl hulle Jesus sien aankom, dink hulle dis 'n spook. Dis iets wat stil moes gewees. Dis Jesus. Hulle moes kalm gebly het. Maar hulle het al hoe meer beginne om daai gevoel te ontwikkel. Iets wat stil moes gewees het, het begin om in aksie te kom. En uiteindelik het dit gelei tot vrees. Dis wat daai woordjie beteken. Hulle het ontstel geword. Hulle het bang geword. Jy sien, Petrus, toe op daai water stap, hy het nie net sommer gestap en toe sy bang en toe sink hy nie. Hy het eers gekyk na die golwe, na die wind rondom hom. Dis iets wat stil, hy moes gefokus gebly, maar toe begin rondkyk. Toe begin daai emosies, toe begin hierdie woordjie by hom opkom, tarasso, in die Griekse. Dit het in motion beginne kom en toe die volgende oomblik sien ons. Toe skakel dit oor na vrees. Phobos, ons ken almal phobos, fobia. Ons ken almal, dis waar die woord vandaan kom. Daai vrees. Moenie toelaat dat die vyand jou in 'n plek kry waar jy in vrede moet wees, gefokus op Jesus moet wees en jou aandag wegvat. Jou aandag wegvat sodat jy nie gefokus sal bly op Jesus nie. Jou sal kry dat jy nou 'n plek sal kom waar jy begin opbou. Ons almal weet dit werk so. Ons raak angstig, ons raak angstig, ons raak al meer angstig en dan vertrou ons nie meer op die Here nie. Vrees sal jou mag sink. Moenie toelaat dat vrees jou laat sink nie. In Engels is die woordjie fear, en daai akroniem vir fear is false evidence appearing real. Jy sien, ja, daar was miskien winde, ja, daar was golwe, maar as hy net sy oë op Jesus gehou het, as hy net aangehou het fokus op Jesus, sou hy nie daai storms raak gesien het nie, en dan sou daar nie vrees na sy kant toe gekom het nie. 2 Timoteus 1 vers 7 sê so mooi vir my en van jou, dat God het jou en my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, van krag, van selfbeheersing. En vanoggend wil ek vir iemand bid wat dalk nou kyk, en ek wil vir jou sê vanmôre dat God het jou nie 'n gees van vrees gegee nie. Dis 'n gees van vrese. Dis daai kalmte wat daar moet wees, is daai geloof wat daar moet wees. En die volgende oomblikke begin jy rond te kyk na omstandighede en daai gees van vrees sê dis reg. Hou aan bou, hou aan opbou, hou aan opbou. En die volgende oomblik pak daai gees jou beet van vrese dat jy nie verstaan nie. En dan voel dit vir jou jy sink en dan moet jy uitskree, Here, help my. Miskien is jy vanmôre daar. Here, help my. Môre vir jou sê, hy's daar, hy sal jou by die hand gryp. Maar hy sê ook vanmôre vir jou, ek het jou nie daar die gees van vrees gegee nie. Maar ek het jou 'n gees gegee vanmôre van liefde. Liefde, hoekom? Want perfekte liefde verdryf alle vrees. Van krag, hoekom? Want die krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is binne my en jou om vir hierdie vrees te sê, wyk in Jesus naam. En selfbeheersing. Hoekom van die vyand sal ons altyd in ons gedagtes aanval. En daarom kom hy vanmôre en hy sê vir jou, ek het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde,
van kracht en van zelfbeheersing in Jesus naam. Amen. Die vierde ding wat ek en jy moet doen om gefokus te bly, is om op die Here te vertrou. Vertrou op die Here in hierdie pandemie. Vertrou op die Here in hierdie pandemie. Sien, vir Petrus was sy pandemie 'n storm. Dit was 'n storm wat daar was en dit was hulle pandemie wat hulle in die gesig gestaar het. Het dit gelyk of hulle dit nie gaan maak nie. Ek weet nie wat jou pandemie vanmôre is nie, behalwe die COVID-19 pandemie. Wat is die pandemie wat jy in die gesig staar? Ek wil vanmôre vir jou sê, vertrou die Here. Vertrou die Here. Vers 27 tot 29, maar Jesus het dadelijk met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, skep moed, dit is ek, moenie vrees nie, vertrou die Here. En toe Petrus hom gesê, maar as het jy is Here, sê vir my om op die water te loop. En toe sê Jesus, kom en hy loop op die water. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus is nog steeds hier. Hy is nog steeds dieselfde gister, in die tyd van Petrus en sy pandemie en daai storm, dieselfde Jesus sê vandag vir my en vir jou, kom, loop op die water, kom, loop op die water, ek is hier, ek kan jou help, ek kan jou deerdra, ek is die een wat daar is vir jou, bly net op my gefokus en vertrou my, sê die Here. Vertrou my, Psalm 118 vers 8, dis die center versie van die Bybel, die middelste versie van die Bybel, wat sê, dit is beter om op die Here te vertrou, as om op mense te vertrou. Dit is beter om by die Here te skuil, dit is beter om jou vertrou op hom te plaas, as in die pandemie, as in die mense rondom jou. Dit is beter om jou vertroue in hierdie pandemie op Jesus, op God die Vader, op die Heilige Gees te sit, wat jou sal deerdra. Ek wil jou uitdag vandag, ek wil jou uitdag vandag, bly gefokus. Bly gefokus in hierdie tyd. Bly gefokus. Maak nie saak wat jou storm is nie. Maak nie saak wat jou pandemie is nie. Bly gefokus en word getoets positief vir geloof. Word positief getoets vir geloof. Hou 'n veilige afstand van twyfel. Isoleer jouself van vrees. Moenie toelaat dat vrees naby jou kom nie en vertrou die Here in jou storm. Vader, dankie dat ons vanmôre kan kom en U kan vertrou in elke storm, Here. En ek weet nie wat se storm jy deurgaan nie. Daar's dalk 'n storm wat jy deurgaan wat ek nie deurgaan nie. Ek het in hierdie week wat verby is 'n storm deurgegaan en gesê, Here, ek vertrou U. Ek vertrou U, Here. Ek vertrou U, Here, dat U vir my sal deurkom, Here. Ek dank U, Vader, dat U getrou is, Here. Ek vertrou U in my storm. Weet jy wat, toe ek my geloof in hom sit en ek positief getoets word vir geloof en 'n veilige afstand gehou het van twyfel en vrees geïsoleer, het die Here vir my deurgekom. Ek glo, hy kan vandag ook vir jou deurkom. Wil jy nie daar waar jy sit, net vir hom sê, Here, hier is my storm. Hier is my storm vanmôre, Here. Dalk is dit die siekbed van 'n geliefde. Dalk is dit 'n kind wat deur 'n moeilike tyd gaan. Dalk is dit 'n ouer wat deur 'n moeilike tyd gaan. Dalk is dit finansies, dalk is dit jou werk. Dalk het jy gehoor jy het nie meer 'n werk nie. Ek weet nie wat jou storm is nie. Dalk is dit jou man of jou vrou. Ek weet nie. Dalk is dit jou kind. Ek weet nie wat jou storm vanmôre is nie. Maar ek weet, hy kan jou uit daardie storm help as jy hom net vanmôre vertrou. Vader, sien elke storm raak. Sien elke storm raak. En dankie Vader dat U die een is op wie ons gefokus kan bly. En ons weet as ons dit doen, Here, sal U ons deur hierdie storm dra. In Jesus naam. Amen. Voor ek oorgaan na die nagmaal van môre, wil ek net hierdie getuienis met jou deel. Terwyl ek gebid het, het ek dit gebid. Die laaste dag van hierdie maand sê ek, Here, ek vertrou U dat U sal weerkom. En dit het gegaan rondom finansies. En ek sê, ek vertrou U dat U voor middernag sal weerkom. En ek onthou so goed, voor 7:00 die aand, gaan ek op die bank en ek kyk na die bankrekening, ek sien, Here, maar daar's nog gelde wat moet inkom, ek sien U, Here, wanneer gaan U deurkom, Here, U tot middernag om deurkom, ek vertrou U, Here, en ek was besig om hierdie woord
te bestudeer al reeds vir sondag en voorbereiding. En ek sê, Here, maar ek gaan nie dubbelhartig wees nie. Ek gaan nie op twee gedagtes dink nie. Ek gaan nie vertrou, Here. Ek gaan vrees isoleer, Here. Ek hou twyfel ver weg van hom. Ek vertrou U, Here. Here, ek vertrou U dat na 777 as ek weer op die bank gaan, dan sal daar verskil wees. En ek wil ook net 'n getuienis met jou deel vanmôre. Dat direk na 77 gaan ek dadelik op die bank. En toe ek die bank oopmaak, toe sien ek hoe die Here in 'n kwessie van 10 minute se tyd, 10 minute se tyd, hoe hy dadelik my gebed beantwoord het. Ek sê vir my vrou, kyk net hierso. Kyk net hierso. In 'n kwessie van 10 minute se tyd, terwyl ons gebid het in 777, en ek raal aan gesê, ek vertrou die Here vir 'n wonderwerk. Het die Here deur. Kom ek vir môre vir jou sê, hy is nog steeds die God op wie ek en jy kan vertrou. Dieselfde Jesus wat in die nag wat hy verraai is, brood geneem het, dit gebreek het en gesê het, hierdie is my liggaam wat vir jou gebreek is, neem dit, eet dit tot my gedagtenis. En ek wil hê jy moet nou gaan en jou nagmaal element in jou hand vat en die brood in jou hand vat en sê, Here, dankie vir hierdie nagmaal elemente, dankie vir die brood, Here. Dankie dat dit is die liggaam van Jesus Christus wat vir my gebreek was, Here. Dankie vir U liggaam. Dankie vir die liggaam wat vir my gebreek is, Here. Gebruik dit tot gedagtenis aan U vanmôre. Kom Jesus dan. Verander my. Kom maak my wêreld weer rein. Doen slegs U wil. Net so na die tyd het hy die beker geneem en gesê, dit is my bloed. Hierdie beker is die nuwe testament in my bloed, die nuwe verbond, die toegang wat ek en jy tot die Vader het deur sy seun Jesus Christus in geloof, die nuwe testament in my bloed. Doen dit so dikwels, drink hiervan, doen dit so dikwels as wat jy kan. En wanneer ons dit doen, dan vier ons. Ons vier die oorwinning wat daar is in Christus Jesus. En wanneer ek en jy vandag van hierdie druiwe sap neem, dan sê ons, Here, dankie. Selfs toe Jesus aan die kruis gesterf het, en bloed het by hom uitgevloei, en hy was vol pyn, het hy nog steeds een fokus gehad. En dit was ek en jy. Het sy liggaam gegee. Sy bloed het gevloei vir jou en vir my. So Vader, vanmôre wil ons vir U dankie sê vir U liggaam. Dankie vir U bloed, Here. Dankie dat toe U gegeesel was en mense het U gespot en doringkroon op die kop gesit en op die gespieg, het U nie links of regs gekyk nie, Here. Jesus het die oë gehou op die einddoel, het geweet U sal die offer moet wees vir soveel mense, het geweet U sal die offer moet wees, Here. Die nuwe testament in sy bloed is die beker. Dankie Vader dat ons 'n nuwe verbond het ons vandag kan vier deur die seun Jesus Christus wat gefokus gebly het reg tot op die einde, waar hy gesê het, tetelestai, dit is volbring, dit is volbring, ek het die prys betaal, ek het die prys betaal. Dankie daarvoor, Vader, in Jesus kosbare naam, amen. Ek wil jou uitdaag om in hierdie week vorentoe te beweeg, om gefokus te bly op Jesus en aan te hou fokus op hom, want hy het prys betaal vir my en vir jou, en om aan te hou om God lief te, om aan te hou mense rondom jou lief te, so dat jy impak kan maak in mense se lewens. Die Here seën jou. Shalom. Dankie dat jy vanoggend saam met ons ingeskakel het, en ek glo dat jy hierdie diens geniet het vanoggend. Onthou, jy is welkom op ons Facebook te kyk vir die program vir die week, die online program, en mag hier jou ryklik seën selfs in jou deelname daar, en onthou, om vir God lief te wees, om vir mense lief te wees, en om 'n impak te maak in mense in hierdie tyd. Shalom.